Nou hierdie is 'n video wat 'n bietjie langer is. Ek het die vorige video gestop omdat dit 'n YouTube short is en hy net 'n minuut kan vat. Maar ja, so ek dink die belangrike ding is dat as ons kyk na ander volke in ons land om die wêreld, hoe hulle survive, ek dink nie ons het al swaar genoeg gekry nie, maar ek is so bang vir die dag wanneer dit regtig sleg gaan begin met ons land dat mense nie na mekaar gaan kyk nie. Ek dink hulle doen dit nou al nie. Ek dink soos wat ek het baie lank vir Jode gewerk en hulle, as die een Joodse familie ryk is, is die ander familie ryk. Dieselfde met die Chinese, dieselfde met die Pakistaners, dieselfde met die Portugese, dieselfde met die Spanjaarde, die meeste mense op die planeet, maar ons westerse kultuur met hierdie verskriklike kapitalistiese uitkyk, selfsugtigheid, selfvoldaanheid, suinigheid. Ek kan nie verstaan dat as jy 'n plaas het met aardappels en jy het 'n broer wat in 'n garage bly iewers en jy laat vir hom kosprys betaal vir 'n sakkie aardappels nie. Ag nee man, dis mos nou belaglik. As jy 40 miljoen rand het en jou medefamilielid of iemand met potensiaal het 'n stukkie gereedskap nodig om sy job te doen, om te survive, hoekom help jy nie die man nie? Hoekom knyp jy hom nog steeds en is net afwesig? Jy maak die mense bankrot. Jy help hulle in die grond in. Hoekom het jy geen medelee met iemand wat jy kan sien sukkel nie? Dit gaan my verstand te bowe en dis God skreiend. Wat het geword van jou sogenaamde Christelike waardes op die einde van die dag? Hoe dink hierdie mense? Moet hulle nie aan ander doen soos wat hulle aan hulle self gedoen wil word nie? Nee, want dan is jy mos nie 'n Christen nie. So ja, ek kyk nou maar na mense wat in die ouerhuis sit, ek kyk na mense wat ryk familielede het, ek kyk na mense wat in haglike omstandighede bly. Mense kla vir hulle om vir hulle 'n koerant te koop, om vir hulle 'n stukkie kaas te koop. Ek verstaan dit glad nie. Waar het dit verkeerd geloop? Is dit 'n sielkundige probleem? Is dit 'n volksprobleem? Is dit 'n wêreldprobleem? Al wat ek wil sê is dat op die trend wat dit nou aangaan, en op die manier wat mense mekaar nie ondersteun nie, is 'n resep vir disaster. Dis 'n resep vir disaster vir ons volk. Dit is 'n resep vir disaster emosioneel. Dit vernietig families. Dit dryf mense uitmekaar uit en dit maak seker dat ons wêreldjie al hoe kleiner en kleiner om ons raak. Kyk 'n bietjie na jou familie, man. Kyk 'n bietjie na die wyeer gemeenskap daar buite. Vind 'n bietjie uit wie wat nodig. Help die mense. Die meeste mense het talente. Hulle sal jou dalk nie dadelik kan terugbetaal nie, maar hoe meer jy hulle in die skuld inkry by jou, hoe minder kan hulle jou terugbetaal. Hoe meer rente jy vra, hoe minder kan hulle jou terugbetaal. In elk geval, ek hoop ek het hierdie punt redelik duidelik gemaak. So herdink dit maar net. En weet jy wat, as jy dieselfde ondervinding het, los 'n comment hieronder. Want ek praat met heeltemal te veel mense deesdae wat weggegooi is, wat uitgeskop is, wat vertrap word deur mense met 'n groot smile op hulle gesig, terwyl die arme mense wat niks het nie, net dieper in die moeilikheid en in die verdriet ingaan. Alright julle, tot die volgende keer. Bye bye.